vanoggend. Ons skriflesing vanoggend kom uit Markus uit Markus 10. As jy saam gaan volg in jou Bybel, is dit op bladsy min of meer, bladsy 66. Bladsy 66 van die Nuwe Testament. Ek lees vir ons daar saam vanaf vers 17 tot en met vers 30. Opskrif van die gedeelte is die ryke man. Net toe Jesus uit die huis uitkom om verder te gaan, kom daar iemand aangehardloop. Val toe voor hom op sy knieë en vra hom: "Goeie leermeester, wat moet ek doen om die ewige lewe te verkry?" Daarop sê Jesus vir hom: "Waarom noem jy my goed? Niemand is goed nie, behalwe God alleen. Jy ken die gebooie. Jy mag nie moord pleeg nie, jy mag nie egbreek pleeg nie, jy mag nie steel nie, jy mag nie vals getuienis aflê nie en jy mag nie iemand verontreg nie. Eer jou vader en jou moeder." "Nee," sê hy vir hom, "dit alles het ek van my kinderdae af nagekom." Jesus het na hom gekyk en hom lief gekry en vir hom gesê: "Net een ding kom jy kort. Gaan verkoop alles wat jy het en gee die geld vir die armes. Jy sal 'n skat in die hemel hê. Kom dan terug en volg my." Hy het egter geskrik toe hy dit hoor en het bedruk weggegaan, want hy het baie besittings gehad. Jesus kyk toe na sy disippels rondom hom en sê vir hulle: "Hoe moeilik sal mense wat ryk is in die koninkryk van God kom." Die disippels was verbaas oor hierdie woorde van hom. Jesus sê toe verder vir hulle: "Kinders, hoe moeilik is dit om in die koninkryk van God te kom? Dit is makliker vir 'n kameel om deur die oog van 'n naald te kom, as vir 'n ryke om in die koninkryk van God te kom." Dit het hulle geweldig ontstel. En hulle het vir mekaar gesê: "Wie kan dan gered word?" Jesus het reguit na hulle gekyk en gesê: "Vir mense is dit onmoontlik, maar nie vir God nie. Want vir God is alles moontlik." Petrus sê toe vir hom: "Kyk, ons het alles verlaat en ons volg U." Jesus antwoord: "Dit verseker ek julle, daar is niemand wat ter wille van my en ter wille van die evangelie afgesien het van sy huis, of sy broers, of sy susters, of moeder, of vader, of kinders, of eiendom nie. Of hy kry nou in hierdie tyd 100 keer soveel. Huise, en broers, en susters, en moeders, en kinders, en eiendom, saam met baie vervolging, en in die bedeling moet kom die ewige lewe." Liefdes, ek lees vir ons vanoggend net tot sover uit God se woord. Gelukkig is elkeen wat hierdie woorde van die Here hoor, ook hulle lewens daar volgens in. Broers en susters, wat 'n interessante gedeelte daar in Markus 10. En soos ons die week die boodskap uitgestuur het, maak maar jou somme, die tema vir vandag se boodskap. Maak maar jou somme. En mense wonder baie keer, hoekom sal mense nou somme wil maak wanneer ons oor die evangelie van die Here Jesus praat? Maar ek dink baie keer in ons analitiese breine wil ons logies somme maak om te kyk, wat gaan dit my kos om dan ook 'n kind van die Here te wees. En vandag het ons weer die kans om daardie somme te maak. Nou daar waar jy sit vanoggend, het jy dalk die behoefte, die intense behoefte, om aan die voete van ons Here Jesus Christus stil te raak. Daar waar jy sit, het jy dalk so baie op jou hart, so baie op jou gemoed, dat jy net in die stilte voor die Here al hierdie dinge voor ons sal uitreik en met hom dit sal wil deel. Dalk het jy die behoefte vanoggend om dalk op te staan uit die bank en in die tafel te kom aansit en met jou aansit te kom sê: Here, hier is ek.
Gebruik my, ek is 'n dienaar, ek wil U dien met alles in my, ek is nog nooit so gereed in my lewe gewees soos nou. Dalk het jy 'n klomp vrae. 'n Klomp vrae wat jy aan die Here sou wou vra om te sê, Here, dit verstaan ek nie. Maar wat ook al jou behoefte vanoggend is en wat jou verwagting ook al is, daar waar jy sit, stil word by die Here, waar jy stil word voor die Here, hier aan sy tafel van onthou. Hier aan die tafel van herinnering. Waar ons soveel onthou wat Here Jesus vir ons elkeen kom doen het. Weet jy dalk ook die vraag wat jou verlam, soos die namelose jappie, wat aan Jesus toe opgewonde aangehardloop gekom het en gesê, goeie leermeester, goeie rabbi, wat moet ek doen? Wat moet ek doen om die ewige lewe te verkry? Ja, disipel wees, om 'n volgeling van Jesus te wees, verstaan ons nie regtig altyd so mooi nie. Ons weet nie wat beteken dit altyd, om te sê ek is 'n disipel van die Here, of wat behels dit, wat moet ek nou doen as ek sê ek is 'n disipel van die Here Jesus, of ek is 'n volgeling van Jesus nie. Wat julle sê, daar is vandag baie disipels en menige volgelinge van Jesus, wat nie 'n halwe idee het, wat dit beteken om 'n disipel te wees, of 'n volgeling of kind van die Here te wees nie. Soos ons vandag hier sit, weet ons, God roep ons. Hy roep ons om totaal en al oor te gee aan hom, om as ware die kontrole van ons lewe te vat en alles oor te gee aan hom. Dat moes jy ook al 'n kind leer bestuur het. En dis een van die grootste uitdagings om hierdie stuurwiel wat jy tot nou toe beheer het en hierdie ratte wat jy tot nou toe beheer het, vir jou kind oor te gee en nou as ware die navigeerder te raak en op baie mooi sagte opdragte te sê, sit jou flikkerlig aan, so betyds, kyk volg afstand en al daai goed. Om beheer oor te gee is nie so maklik nie. Dan praat ek nie van julle wat so bevoorreg is om DStv 3000 kanale te hê, waar mens baie keer wedywer vir die remote control. Want as jy die remote het, dan kan jy besluit wat kyk ons. En daar word op en af gescan na watter program sal daar gekyk word. Dalk meer is dit alles as om iemand te leer bestuur of om 'n kanaal op TV te soek. Vra die Here, gee die beheer van jou lewe oor aan my. Nou Paulus het in Romeine 12 vers 1 het baie mooi verwoord hoe hy gesê het, gee jouself aan God as lewende en heilige offer wat vir hom aanneemlik is. Beteken nie klim pens en potjies bo op die altaar, jou alles. Nie 'n 10de of 'n 20 of 'n 30ste van jou, so 'n bietjie asof jy jou lewe in kompartemente kan indeel en kan sê, Here, ek is bereid om so 'n bietjie van my lewe te gee, maar hierdie deel, dit wil ek self vol lewe, dis my wil. Hier sal ons U wil soek, maar hierdie deel van my lewe, dis my wil. Nee, Paulus sê, dis pens en potjies, alles op die altaar vir die Here. Markus gebruik herhaaldelik die woorde van ons foto ook vanoggend. Volg my, sê Jesus. Verloon jouself, neem jou kruis op en volg my. Verloon jouself. Weet jy wat beteken dit om jouself te verloon? Petrus weet wat beteken dit om te verloon. Om 'n paar keer te kon sê, ek ken hom nie, ek ken daai man glad nie, ek het nog nooit in my lewe hom gesien. Om jouself te ontken, om jouself te verloon, is die prys wat Jesus sou vra om hom te volg. En dis dan die man in Markus 10, wat op Jesus so entoesiasties afgehardloop kom, wat ons agterkom, sy naam word totaal en al verberg. Dalk het Markus vergeet wie hy is. Dalk het hy vergeet, soos ek jy nie baie keer goed met name en ons vergeet 'n naam dalk onmiddellik. Markus het dalk die naam vergeet of dalk bewuslik hou hy die man se naam terug, maak hom naamloos, anoniem, om seker te maak dat hierdie ou later daarin wanneer mense hom sien, nie in 'n slegte lig geplaas sal word as daardie ryk jong jappie wat een keer na Jesus toe gekom het en gevra het, wat moet ek doen om die ewige lewe te verkry nie? Hy is naamloos,
anoniem. Ek het maar net gewonder, is hy nie dalk naamloos, om hier 'n plekhouer te word, vir soveel mense, dalk een of ander tyd, die plekhouer te word vir jou en my, wat die behoefte het om na Jesus toe te kom en te sê, Here, wat moet ek doen, om die ewige lewe te verkry? Ons ken nie sy naam nie, maar ons weet wel een ding. Hy is ryk en hy is jonk. Hy kan mag uitoefen as gevolg van sy gesagsposisie wat hy bekleed in sy gemeenskap. En interessant genoeg, boonop, is al 'n paar goed. Hy is ryk, jonk, hy het gesagsposisie, is al 3 goed en 4. Hy is geïnteresseerd in die godsdienst. Markus noem hom 'n leier, dalk in die sinagoge, dalk 'n priester, dalk 'n fariseer, dalk 'n sadiseer, dalk 'n skrifgeleerde, 'n man van God, 'n leier van sy gemeenskap. Die naamlose Jappie is baie gretig om meer oor sy persoonlike geestelike lewe uit te vind. En baie meer spesifiek hierdie nuwe ding wat hy nou hoor die mense praat in die laaste tyd oor. Mense praat skielik van 'n opstandingstaal van ewige lewe. Ons ken dit nie, sou hy gesê het. Ewige lewe, daar bestaan nie soets, en as jy doodgaan, is dit een rigting verkeersjoel toe, doderyk toe, jy kan nie daaroor onderhandel nie. Daar bestaan nie iets soos opstanding nie, maar nou praat hierdie Jesus, hoor ons in die wandelgange van 'n beter lewe, 'n ewige lewe. Hoeveel mense het al na jou toe aangehardloop gekom, en het vir jou die pad na verlossing gevra, hoe gaan ek hemel toe gaan? Dalk is daar vir ons wat dalk die vraag al gekry by iemand wat jou as Christen geïdentifiseer het, gevra het, help my, ek wil ook hemel toe gaan, ek wil ook 'n ewige lewe hê. Dalk het jy iemand die grootste guns in sy of haar lewe gedoen, deur hom of haar aan Here Jesus voor te stel, wat die weg, die waarheid en die lewe, na ewige lewe toe is. En so staan hierdie man, en hy het nou gehoor van hierdie ding, ewige lewe. 'n pakket wat Jesus aanbied, na 'n ewige lewe toe. En dit is baie belangrik om vanoggend baie mooi die politieke en openbare verhoog te onthou waarop hierdie stukkie storie om afspeel. Mense in hierdie tyd het Jesus oral oor gevolg. Hulle was dood nuuskierig om na hom te kyk, om na hom te luister, want hy sê mooi dinge, hy praat dan oor goed wat ons nog nooit oor gepraat het nie, oor opstanding en die dood en ewige lewe. Hy praat oor die koninkryk van God en hy vergelyk dit met sulke praktiese dinge, stories uit ons tyd uit. Die koninkryk van God is soos 'n saaier wat uitgaan en sy saad in die grond saai. Party op die pad, ander dele tussen dorings, ander dele op die klipbanke en ander dele op goeie grond. Hy is nuuskierig om Jesus in aksie te sien. Skare mense volg Jesus oral oor, altyd op soek na nog 'n wonderwerk, nog 'n wonderwerk, nog 'n gelykenis, nog 'n gelykenis, nog 'n wonderwerk, nog 'n wonderwerk. Dalk 'n gratis ete, want Jesus het nou die dag vir meer as 5000 mense kos gegee, sou hulle gesê het, lekker gratis ete om te kyk. Baie van hulle het hom gevolg, op soek na die slim woorde oor die koninkryk van God. Maar een ding was seker, Jesus het nie een keer die skares ooit weggejaag of verjaag weg van hom af nie. Dit was hom altyd goed dat almal daar naby was. Maar wat wil Jesus eintlik doen as hy hulle toegelaat het om maar toeskouers te wees en oor en hoorgetuies te wees, oog en hoorgetuies te wees vir wat hy sê en doen? Ek dink Jesus was besig om deur die mense te kyk en te kyk wie speel die waarheid. Wie was die ware disippels hier rondom my? Wie is regtig my volgelinge en wie nie? Wie is die ouens wat disippels speel en wie is die disippels wat regtig disipel in murg en been hier langs my is? Jesus was ongelooflik gewild omdat die gewone mense vir die grootste deel van sy bediening van 3 jaar hier op aarde. Hy het daar duisende bewonderaars gehad, maar slegs 'n handjievol van hierdie 1000 ons kan hulle op ons een hand tel, was aan die einde daar voor die kruis op Golgotha, toe Jesus vir die wêreld se sonde sterf.
Daar is selfs getroue volgelinge wat 'n stofstreep in die straat hardloop toe dit begin te warm word. Jesus se binnekring, die disippels hardloop. Hardloop stofstrepe weg van Jesus af. Daar is die getroue volgelinge. Mens dink aan Judas, Iskariot. Hy wat so vertrou was onder die 12 dat hy die beurs gedra het. Hy het die begroting van die disippels hanteer. Daarom was hy dalk die ou wat ons die meeste kon vertrou. As jy hom met geld kan vertrou, kan jy hom met enigiets vertrou. Judas Iskariot sou Jesus verraai vir 'n appel en 'n ei. 30 silwermuntstukke. Petrus, wat die geleentheid gehad het om saam met Jesus bo op die water vir 'n oomblik te loop, is die ou wat hom sou verloon. Psalm 399, se strofe 2 beskryf dit so mooi. Met 'n soen word Jesus Christus deur 'n volgeling verraai. Nog 'n volgeling verloon hom voor die haan se derde kraai. Sonder volgeling of vriende is die Heer alleen die nag. In die steek gelaat moes Jesus op sy kruis sy sterwe wag. Moes hy 'n pad stap wat nie een van sy disippels saam met hom kon stap nie. Terug na die ryk jong man. Terwyl Jesus begin om te luister na hierdie naamlose jappie hier voor hom, wonder ek of Jesus nie dalk net in die middel van die sin om hom stil gepraat het en gesê, wag nou net 'n bietjie. Wat 'n vraag vra jy nou? Kom ons noem hom meneer ryk naamlose jong man. Hy het seker by homself gedink, ja, ek het nou nie regtig iets verkeerds gedoen. Ek is 'n man van God eintlik. Ek kom al die wette na. Ek is nie 'n wetsbreker nie. Ek is nie moedswillig om ongehoorsaam te wees aan God se wet nie. Ek dien God alleen. Ek buig voor hom alleen. Ek gebruik nie sy naam uiterlik nie. En boonop onthou ek al die Sabbatgebooie. Ek geniet dit as 'n dag waarop ek rus en net aan God dink. Ek eer my pa en ma. Ek is nie 'n moordenaar nie. Ek het nie 'n affair nie, ek is nie 'n egbreker nie, ek is nie 'n dief nie. Ek praat nie nonsens vir ander mense nie, en ten minste begeer ek niemand anders se besittings nie, want ek het genoeg van my eie. In kort is ek eintlik baie gehoorsaam aan God. Hy was 'n besige man. Om al die wette na te kom, getroude lewe gaan jy besig wees, glo my. En miskien wil jy net so vinnig by Here Jesus inprop, hoor gou-gou, Here, wat is die bottom line? Ek doen alles, maar help my net gou-gou. Here, vertel vir my en laat my dan net gaan en my lewe gaan lewe om 'n suksesvolle, besige lewe te gaan lewe. Wat moet ek doen? Dan doen ek dit, Here Jesus. Want ek is nie vermoë om dit te kan doen. Sê vir my wat en ek gaan doen dit. Dan lees ons, Jesus het die man liefgekry. Ek skreeu snaaks 'n reaksie daardie oomblik. Mens verwag eerder 'n reaksie van kwaad word, van hoe kan jy so dom wees om my so 'n vraag te vra as jy die waarheid al reeds sien voor jou? Jesus het hierdie man liefgekry. Hy het nie kwaad geword omdat meneer ryk naamloos jong man met sy verkeerde motiewe hier voor hom kom staan het, omdat hy moeilik, arrogant, aanstellerig en demanding was. Jesus wou in daardie oomblik net hê dat hierdie ryk, kragtige, selfversorgende, onafhanklike jong man moet besef dat in plaas van afhanklik te wees van sy eie rykdom, moet jy leer 'n maat om afhanklik te wees van my wat hier voor jou staan. Dan sal jy ontdek dat Jesus regtig die sekuriteit en sy hoop in hierdie lewe is. Dan sal jy ontdek dat Jesus ook die bron van sy lewe nie net hier is nie, maar ook vir die lewe hierna, vir die ewige lewe. Jesus roep hom in daardie oomblik om 'n disipel te wees. Wees my volgeling, volg my. Jesus vra vir hom, gaan lewe jou lewe oor. Gaan so ver en gaan beplan jou lewe en daarmee saam met al die mooi waardes wat ek jou leer.
jou rykdom, al die dinge wat vir jou regtig in die lewe iets beteken eintlik niks nie. Dit wat jy dink rykdom is toe nie rykdom nie, wat Jesus vir ons sê. Die punchline is, hoe lyk jou vertroue in my, meneer ryk, naamloos jonkman? Hoe lyk jy, wat so baie geld het, wat so baie besittings het, dat hulle jou 'n ryk jong man noem? Hoe lyk jou vertroue in my? Gun jouself vanoggend vir 'n oomblik net die kans om die skoene van meneer ryk, naamloos jonkman te staan. Jy is daardie jongman. En jy kom na Jesus toe. En jy wil hê wat Jesus aanbied. Jy soek 'n ewige lewe. Jy soek vrede. Jy soek meer as dit, jy soek innerlike vrede. Jy soek doel en jy soek hoop en geloof en vertroue in die Here. En sy stem vra vir jou daarin aardige dinge. Dit wat vir jou die meeste in hierdie lewe beteken. Dit wat vir jou die meeste in hierdie lewe beteken. Is jy bereid om dit op te gee? As jy bereid is om dit op te gee, dan sal jy weet wat beteken dit om my te vertrou. Jesus praat hier waarskynlik in die hiperbool. As jy verstaan hoe belangrik dit wat die meeste vir jou in jou lewe beteken, hoe belangrik dit vir jou is, wil Jesus sê, ek moet vir jou 'n stapie bo dit wees. Ek moet vir jou meer as dit beteken. So ek wil hê dat ons hoor dat geld en rykdom in hierdie geval dalk ook 'n plekhouer is. 'n Plekhouer van dit wat vir jou vandag die belangrikste en die meeste betekenis in jou lewe gee. Vir hierdie ryk jongman was al sy besittings en sy geld dit wat vir hom saak gemaak het. As ons op sy voete moet staan, soos ons moes hoor, verkoop alles wat jy het. Moenie die geld bank toe vat en gaan spaar nie, maar gee dit vir die armes. Dit beteken al jou eiendom, al jou besittings, al jou beleggings en bates. Raak van alles ontslae, sê Jesus. Dis al wat jy nog moet doen. Jy kom ons na al die wette na. Maar gaan lewe dit dan nou net deur alles weg te gee. Hoe sou jy voel vandag as jy jou kar, jou huis, al jou besittings net moet weggee aan armes? Om oorgelos te word, net die basiese noodsaaklikhede van die lewe. Sou jy dit gedoen het as jy die ryk jongman was? Sou jy? Soms, as ons bietjie hard op hierdie ryk jongman, kan ons sê die arme ryk jongman, wat daardie dag vir Jesus hierdie lewensbelangrike vraag kom vra, goeie leermeester, wat moet ek doen om die ewige lewe te verkry? Ons kies om in hierdie gedeelte in ons eie balk, in ons eie oog vas te kyk en dan te probeer om die splinter in hierdie ryk jongman se oog uit te haal en ons dink jy's 'n dwaas, jy's dom. Dit gaan tog alles daaroor om Jesus te vertrou. En hierdie man is selfversorgend, hy sukkel om Jesus te vertrou. Want as jy alles het, hoekom sal jy God nou wil vertrou? Hoekom sal jy God wil vertrou om vir jou te voorsien, as jy reeds alles het? Dis mos maklik om van kantlyn af die diagnose te maak, is dit nie? Ons kan altyd makliker en beter speel as hulle wat op die veld is, wat die foute maak. Net soos ons vandag hierdie ryk jong man as 'n dwaas kan afskryf. Tog, terwyl ons dit met ons verstand die vraag te verstaan, kan ons die vraag vra, verstaan jy en ek regtig baie mooi? Daar word gesê, jy glo iets regtig waaragtig, as jy daarvolgens handel. Geloof moet tot dade oorgaan, dan is dit geloof. Om net iets te glo en dit is net 'n goeie idee, is nog nie geloof nie. Jy glo nie in iets en dit bly net 'n goeie idee nie, dit gaan oor tot dade. Sal jy dit doen? Is jy bereid om Jesus te volg? Soos hierdie man deur Jesus uitgenooi word om alles wat vir jou belangrik is prys te gee. Is jy voorbereid om dit wat die belangrikste vandag in jou ganse lewe is,
prys te gee vir die Here. Vir hierdie man was dit sy rykdom. Dit wat vir hom die meeste beteken het. En wese roep Jesus en die man wys sy rykdom verby en sê, dit gaan nie vir jou sekuriteit bied nie, ek sal vir jou sekuriteit gee, vertrou my. Vat alles wat in jou pad staan, alles wat vir jou 'n hindernis is om my te volg, en raak ontslae daarvan. En dan gaan Jesus so ver in die hiperbool om te sê, hoe rykdom jou kan verblind vir die belangrikste ding in jou lewe. Het is makliker vir 'n kameel om deur die oog van 'n naald te gaan, as vir 'n ryk man om in die hemel te kom. Ek ken baie ryk mense, wat die nederigste mense op aarde is. Omdat hulle hierdie geheim in die lewe ken, geld is nie die baas nie. Die Here is, omdat hulle hom vertrou vir alles. Vir hierdie man was geld en rykdom en sukses sy God, wat hy aanbid het. Nog 'n plekhouer, vandag 'n plekhouer dalk in jou lewe, dalk is jou, dinge wat jou lewe vandag oorheers, dinge negatief so goed, so skuldgevoelens, waar jy sukkel om jouself te vergewe, dalk sukkel jy met jaloesie, dalk sukkel jy met jouself om by jouself verby te kom, want daar is niks belangrik in die lewe as jy nie. En spook jy om by jouself verby te kom. Party van ons mag dalk dink en hoor dat jy jou plek in die ewige lewe kan koop. Jesus sê dit glad nie hier nie, ons moet nie kuns om die badwater hier uitgooi nie. Want dit is totaal en al verskillend wat die hele woord van ons verder sê, dat ons verlossing gratis is. Dat dit op 'n skinkbord aan jou en my aangebied word. En dat hierdie gedeelte nie die hele evangelie wil kom weerspreek nie. Dis waar die verlossing deur Jesus Christus aan jou en my is gratis. Ons verlossing is gratis. 'n gratis geskenk aan God, aan jou en my, deur God aan jou en my, al het dit die hemelse prys gekos. En God het self daar die hemelse prys betaal. Dat Jesus in jou en my plek gestuur het, sodat ons nie verlore sou gaan, en dat ons nie nodig gehad het om 'n prys van die sonde te betaal, naamlik die dood nie. Maar ons gaan die prys betaal om disippels te wees. Maak maar jou somme vandag. As jy bewus word van jou sondes, want dis hoekom ons hier kom aansit. Nie om te sê ek is goed en ek is sonder sonde, ek is sondeloos nie, en my lewe is 100% reg nie, soos hierdie jaar uit hom, want ons ook kan sê, maar Here, ek het al die gebooie nagekom, daarom kan ek hier kom aansit. Nie een van ons kan dit doen vandag nie. Ons aansit gaan juis wees om te sê, Here, ek het oorgemaak. Ek het verkeerd. Ek het gesondig. Maak maar jou somme as jy dink dat al hierdie sondes wat jy doen, wat ek persoonlik doen, dat dit betaal is, dat dit vergewe is, om nooit ooit weer voor jou gehou te word nie. Maar maak maar die somme wat dit gekos het, om dit weg te vat. Maak maar die somme as dit kom by dankbaarheid, hoe jy vir die Here dankie sê met jou lewe, vir die feit dat jy eintlik verlore moes gewees het, maar dat jy gered is. En dat jy hier kan opstaan en kan sê, Here, dankie, dat ek nie in die woestyn vasval, dat ek gered en verlos is, maar 'n woestyn lewe waar ek, Here, mor en kla oor my lewe nie, maar dat ek daarby verby kan kom en 'n beloofde lang lewe kan lewe. Want ek het teenwoordigheid elke dag in my lewe ervaar. Ja, soms, as ons die prys van disippelskap bereken het, dan wil ons tou opgooi. Ons wil handdoek ingooi. Ons wil net ophou om vir Jesus te lewe en wegdraai en ons ou lewe gaan lewe die maklike pad. Want Jesus het sy lewe vir my gegee, en nou wat al wat hy vra is in disippelskap is, gee jou lewe vir my. 'n lewe vir 'n lewe. Mag ek jy vanoggend iets daarvan besef? Jesus soek volgelinge. Hy soek disippels, nie bewonderaars nie. Hy wil mense hê wat verander word en verander is
As gevolg van sy opdrag, volg my, verloon jouself, neem jou kruis op en kom agter my aan. Hy soek mense wat bereid is om anders te leef en te wees. Mense se lewens wat op hulle kop gekeer is, omdat hulle nou volgens 'n ander stel reëls lewe, die liefde van Jesus se reëls. Ek hoop julle dit sê, is baie makliker om 'n bewonderaar van Jesus te wees, want jy kan op die kant staan en kyk. Kyk wat Jesus doen, en jy kan hom bewonder, jy kan regtig hom admireer vir alles wat hy doen. Maar kan jy omdraai, onaangeraak, en weer aangaan met jou lewe en jou eie wil gaan soek. Maar volgelinge van Jesus, sy lewens word op die kop gekeer. Jou lewe is anders. Jy lewe nie meer vir jouself nie, maar lewe vir hom, wat vir jou lewe gee en jou lewe duur teruggekoop het in Jesus. Wat Jesus van meneer ryk, naamloos jonkman vra is, die normale prys om 'n disipel te wees. Jesus vra nie hier dat mense almal in armoede moet krepeer en almal ons skielik al ons goed moet gaan verkoop en vir die armes gee. Vir hierdie man was dit die geval. Dis wat in sy pad gestaan het na Jesus toe. Wat staan in jou pad na Jesus toe? Om hom te vertrou, om geloof in hom te hê, geloof wat so ver gaan dat jy hom vandag vertrou met jou ewige lewe. Dat jy hom vandag vertrou, wat eenmaal gesê het, ek is die opstanding in die lewe. Wie in my glo sal lewe al sterwe hy ook, en elkeen wat in my glo, sal in alle ewigheid nooit sterwe nie. As jy dink dat hierdie 'n geïsoleerde, alleenstaande geval of 'n gebeurtenis is, om jou somme te maak om te kyk wat disipelskap kos, gaan lees maar Markus 8:34 ook. Jesus het toe die menigte saam met sy disipels nader geroep en gesê, as iemand agter my wil aankom, moet hy homself verloon, sy kruis opneem en my volg. Want wie sy lewe vir homself wil behou, sal dit verloor. Maar wie sy lewe vir my en die evangelie verloor, sal dit behou. Wat help dit 'n mens tog om die hele wêreld as wins te verkry en sy lewe te verloor? Wat sal 'n mens kan gee in ruil vir sy lewe? Wat kan jy gee in ruil vir jou lewe? Jou lewe, om jou lewe te gee is 'n dankie sê. Jou lewe is die prys wat dit gaan vra om 'n disipel vir Here Jesus te wees. Ek dink ons almal sou daarvan hou om oorgegee te wees aan Here Jesus. Ek dink ons almal het hier iets wat in ons wat weet dat dit by Christus is en sy opdrag om 'n disipel te wees, dat dit die plek is waar ek hoort. Ons almal sal graag daar wil wees. Maar om die een of ander rede dring ek en jy telkens weg van dit wat ons so graag wil ervaar en weet. En dis hier waar ware geloof deurbreek in jou en my lewe, en ons weet dat ons nie hoef vas te hou aan hierdie patetiese onsekerhede, mankolieke plaasvervangers wat ons baie keer dink, dit gaan vir my sekuriteit in die lewe gee nie. Maar dat ek in die geloof my vertroue in die Here kan stel en op hom alleen kan stel. Moenie die einde van die storie vergeet nie. Vers 29 en 30 het gesê, Jesus antwoord, dit verseker ek julle, daar is niemand wat terwille van my en terwille van die evangelie afgesien het van sy huis, of broers, of susters, of moeder, of vader, of kinders, of eiendom nie. Of hy kry nou in hierdie tyd 100 keer soveel. Huise en broers en susters, en moeders en kinders en eiendom, saam met baie vervolging, en in die bedeling wat kom, die ewige lewe. Ek is oortuig dat Jesus dit hier letterlik bedoel. Jesus wil eintlik sê, as jy weet wat beteken jou vrou, jou man, jou kind, jou pa en jou ma, en al die ander dinge wat hy noem vir jou, as jy weet, meer as dit, wat Here Jesus vir jou beteken. Jy sal baie meer ontvang. Lukas 14:33, so kan niemand van julle my disipel wees, as hy nie bereid is om van al sy besittings afstand te doen. Die goeie nuus is,
As Jesus jou roep met die woorde, volg my. As hy roep om sy kind te wees, en as hy roep om sy disipel te wees, is die goeie nuus, dan stel hy ons in staat om daarop te reageer. Jesus stel jou en my in staat om te reageer. Ons gaan nie self kon reageer. Die menslik gesproke kan niemand Jesus se disipel wees, nie uit eie krag nie, nie uit eie wil uit nie. Dis die Here wat die eerste trial vir jou gegee het om te reageer. 'n Menslike poging alleen sal jou nie in staat stel om 'n Christelike lewe daar te stel nie. Die disipels vra die vraag, wie kan gered word? Jesus het reguit na hulle gekyk en gesê, vir mense is dit onmoontlik om gered te wees, maar nie vir God nie, want vir God is alles moontlik, hy kan jou red. En iets daarvan wat jy volgende week kom beleef. Iets van sy genade. Iets van hom wat jou help deur sy gees om te reageer. En positief te kan reageer. Daar waar jy dalk nog halstarrig wou terugskop en wil terugredeneer en klomp verskonings wou maak, gaan die Here jou deur sy gees en deur sy liefde dring om positief te reageer en kan sê, Here, ek het U nodig, maar net weer te oortuig dat U my gered het. En dat hierdie redding nie van myself kom nie, maar alles van U af. Mag jy herinner word aan die antwoord op die vraag, goeie Rabbi, wat moet ek doen om die ewige lewe te verkry? Het jy jou somme gemaak vanoggend, jou eie persoonlike somme, wat het jou gaan kos om die Here Jesus te volg? Het jy jou somme gemaak, wat het jou gaan kos om werklik 'n disipel van die Here Jesus te wees? Weet dit gaan jou nie veel meer kos as dit wat God reeds vir jou gegee het nie. Mag ons hom volg. Mag ons onsself verloon. Mag ons ons kruis opneem en hom volg. Want as ons dit doen, dan word jou en my lewe as ons hier opstaan 'n spontane dankie. Dankie Here, dat Jimmy Manders nie meer vir homself kan lewe nie, maar nou vir U. Dankie Here, dat 'n ryk, naamlose jonkman daardie dag nie weer verder vir homself gelewe het nie, maar vir U. Dankie Here, dat plekhouer jou naam sy lewe vir altyd verander is, en dat plekhouer jou naam nou vir U kan lewe. Amen. Terwyl ons hier sit, kom ons bid saam. Almagtige Hemelse Vader, baie dankie vir die voorreg dat ons weet, U het reeds vir ons alles op 'n skinkbord aangebied. Al wat ons moet doen is om dit te aanvaar en ons eie te maak. Dankie Here dat die belangrikste in ons elkeen se lewe is om U te volg. Wanneer ons vandag die belangrikste in ons eie lewe geïdentifiseer het, en vir U kon sê, Here, hoe dankbaar ons vir dit is wat ons dalk in ons lewe het. Dat U vir ons oorvoorsien en dat U vir ons, Here, verhoudings gee waarin ons rykdom kan vind. Dan besef ons hoe nodig ons U het. Hoe nodig ons het om U te vertrou. Wanneer ons aansit aan hierdie tafel volgende Here, dan sit ons hier aan omdat ons weet dit het U seun se lewe gekos. En dis wat ons vandag onthou, dat wanneer ek opstaan uit daardie bank en ek kom met my lewe vorentoe, dat ek my lewe getuig, dat Jesus se dood vir my lewe vir altyd verander het. Dat ek deel het aan die ewige lewe, dat my sondes vergewe is, en dat ek nuut elke dag vanuit die genade van die Here kan leef, dankbaar, vol opgewondenheid, op soek na die Here se wil. Here, werk met ons elkeen in hierdie getuienis wat ons doen vanoggend, deur op te staan met ons lewe. Ons praat nie woorde nie, ons verkondig met ons lewens U dood, totdat U weer kom. Ja, Here,
Soos daardie ryk jong man is ons volgend aan die voete, entoesiasties opgewonde. En ons elkeen het ons eie vraag. Ons elkeen het ons eie hart wat oorloop en van opgewondenheid dalk Here wat wil sê, hier is ek, gebruik my. Here, ek het U lief bo alles. My Here en my God. U weet dat ek U lief het. So baie. Ontmoet ons nou hier die tafel, Here. Geef vir ons elkeen wat ons nodig het. U ken ons behoeftes. Stil dit as U voorsien. Ons bid dit in die naam van Jesus, ons Here, ons Verlosser. Amen.